Goeienaand en welkom aan elkeen van u wat ingeskakel is vanaand by ons weeklikse Sabbat opening. Ek glo en vertrou dat dit goed gaan met elkeen van u, dat u 'n geseënde week gehad het en dat u ook baie bly is dat dit nou Sabbat is. Ek weet dit is vir my altyd 'n groot seën, want ek weet dit is 'n tyd waar ek net my uitdagings agter kan laat en dat ek opnuut weer tyd met die Here kan spandeer. Ek wil graag vanaand met u 'n kort boodskapie deel. Dit handel oor getrouheid, sagmoedigheid en selfbeheersing. En dit vorm natuurlik deel van die vrugte van die gees, maar ek wil graag hê ons moet vanaand 'n bietjie na hulle kyk. Maar voordat ons verder gaan, kom ons buig net ons hoofde vir 'n oomblik. Onse liefdevolle God en Hemelse Vader, Here, ons sê vir U baie dankie dat ons weer eens vanaand tyd in die woord kan spandeer. Here, dankie dat U met ons was deur hierdie week, dat U ons behoed en bewaar het. Vader, ons wil U ook loof en prys vir die Sabbatdag. Ons weet dat U dit geskaap het en op Sy gesit het om tyd met ons te spandeer. Ons wil vra dat U ons sal help om afstand te doen van alles wat skeiding tussen ons en U maak. Help ons asseblief om gevestig te bly op U, Here, en dat ons altyd aan U hand sal vashou. Ons wil ook vir U dankie sê dat U enigste seun gestuur het om aan die kruis te sterwe vir ons sondes. Ons wil vra dat U ons sal vergewe vir ons tekortkominge en dat U ons sal help om daagliks daarna toe te streef om meer en meer soos Jesus te word. Here, ons vra dat soos ons nou U woord gaan open, dat U die Heilige Gees sal stuur om met ons te wees. Openbaar U waarheid aan ons, Here, en help ons om dit te implementeer in ons lewens. Ons vra hierdie dinge nie omdat ons dit verdien nie, maar in U naam alleen. Amen. Goed, ek wil vanaand 'n scenario aan die skets oor dinge wat in ons alledaagse lewe gebeur. Nou, daar was 'n jong man gewees wat aan die ander kant van die dorp gewerk het en dit was natuurlik 'n lang besige dag soos enige ander en hy het besluit dat toe hy huis toe, op pad huis toe is, hy 'n draai by die winkel moet maak om 'n paar goedjies te kry. Natuurlik is dit 'n konsep wat ons almal kan verstaan. Hy besef egter dat hy nie lank in die dorp kan draai nie, omrede hy ander taakies het wat hy by die huis moet verrig. En boonop is sy vrou ook siek gewees, so hy moes so gou as moontlik by haar uitkom om haar by te staan. Nou, op pad na die winkel is daar 'n paar karre met dieselfde idee om natuurlik vinnig winkel toe te gaan en huis toe te gaan, wat voor hom inswaai, en dit is so dat hy amper 'n ongeluk veroorsaak. En terwyl hy sien hoe sy lewe in 'n mate voor hom verbyflits en die woede amper die oorhand van hom kry, besef hy dat hy nie sy siel wil versondig deur toe te laat dat sy woede ontvlam vir die bestuurders van hierdie ander motors nie. Hy haal 'n paar keer diep asem en hy tel tot 10. As ook, vat hy 'n oomblik en vra vir God om hom te help om rustig te wees. Die bestuurders jaag weg en al wat hierdie jong man kan doen, is om die Here te dank dat hy nie sy meer verloor het nie en natuurlik ook omdat hy nie betrokke was in 'n motorongeluk nie. Die man stop toe agter by die winkelsentrum en klim uit sy kar en stap na die winkel. By die ingang van die winkel is daar heel wat mense wat saamdrom en natuurlik, soos ek gesê, dieselfde idee het en hulle jaag almal om by die winkel in te kom. Daar is 'n ma wat 3 klein kindertjies het wat ook by die winkel wil ingaan. Die jong man kies egter om die ma eerste te laat loop en wys vir haar dat sy voor hom mag stap. Nou, terwyl hy besig was om inkopies te doen, is daar 'n ou tannie wat besig was om langs hom te loop. Sy wou baie graag verby hom kom, maar ongelukkig laat haar verouderde liggaam haar nie toe om vinniger te beweeg nie. Ten spyte van sy haastigheid het die man bedagsaam die ou tannie eers te laat loop en met 'n vriendelike glimlag haar gegroet. Vinnig loop die man na die teller om sy inkopies op te lê. Die man lê al sy inkopies by die teller op en stap haastig terug na sy motor. Die man klim in sy kar
en hy ry na sy huis aan die ander kant van die dorp. Ongelukkig, op pad huis toe, besef hy dat daar iewers 'n verkeersknoop is en dat die verkeer besig was om vinnig op te hoop. Dit was hierdie oomblik wat al sy moed in sy skoene gesak het. Die bloed was besig om te kook in sy are, want hy het 'n lang dag agter die rug en wou graag by die huis uitkom om sy take te verrig en om rustig te raak. In sy woede, in plaas daarvan om te gil en te kere te gaan en sy humeur te verloor in die motorkar, besef hy weer eens waar sy krag vandaan kom en maak sy oë toe. Hy bid en vra vir God om hom asseblief te help om geduldig te wees en dat hy so gou as moontlik deur hierdie verkeer sal kan beweeg en dat hy veilig by die huis sal kan aankom. Binne 'n paar minute het die man se woede bedaar en hy kon weer reguit dink. Hierdie is maar net 'n alledaagse voorbeeld van hoe die Heilige Gees in elke een van ons se lewe betrokke is en hoe die vrug van die Gees deel uitmaak van ons alledaagse lewe. Ons kan dus sien dat hierdie man drie belangrike elemente van die vrug van die Gees het in hierdie scenario. Eerstens het hy sagmoedigheid en nederigheid. Tweedens het hy selfbeheersing en derdens het hy getrouheid aan God. Alhoewel dit nie altyd in realiteit so perfek afspeel soos in hierdie scenario wat ek met u gedeel het nie, skets hierdie scenario die idee van die perfekte lewe sonder sonde. Dit is tog belangrik om hierdie kwaliteite na te streef, al leef ons nie in hierdie perfekte wêreld sonder sonde nie. En natuurlik is daar vele ander aspekte van die vrug van die Gees, maar ek wil graag hê dat ons vanaand net moet fokus op hierdie drie spesifieke vrugte. Ons as Christene moet afstand doen van die eie ek. Ons moet dit afsterwe, sodat ons selfbeheersing kan verkry. Ons eerste vrug is die van getrouheid. Getrouheid verwys na ons afhanklikheid in ons verhouding met God en die feit dat ons hom op 'n daaglikse basis nodig het. Dit is om te kies om getrou aan ons woord en ons beloftes te wees en dat ons dit sal nakom. Getrouheid het 'n toegewydheid, betroubaarheid en standvastigheid in al sy interaksie. Dit is tog wat dit is in sy kern. Dit beteken om betroubaar te wees in 'n wêreld wat nie betroubaar is nie. Betroubare mense is nie ontrou nie en is ook nie onverantwoordelik met hul verpligtinge nie. Ek wil u vra indien jy 'n Bybel het om te blaai na Hebreërs 10 vers 23. En dit sê vir ons die volgende: laat ons die belydenis van die hoop onwankelbaar vashou, want hy wat dit beloof het, is getrou. Dit is 'n baie mooi belofte. Hy wat dit beloof het, is getrou. Ons kan altyd staat maak op die Here, want hy is altyd daar vir ons. Sagmoedigheid is die volgende vrug. Sagmoedigheid beteken om God toe te laat om met ander om te gaan, sodat ons nie die saak in ons eie hande hoef op te neem nie. Daar is gesê dat sagmoedigheid die genade van die siel is. Sagmoedigheid is om kalm, rustig en opreg te wees. Om sagmoedig te wees beteken nie dat iemand noodwendig swak is nie. Inteendeel, dit verg baie krag om sagmoedig te wees as die vlees die teenoorgestelde wil hê. Sagmoedige mense is nie hard nie en hulle is ook nie moedswillig nie. Ek wil nog 'n versie met u deel en dit kom uit Kolossense 3 vers 12. Dit sê die volgende: beklee julle dan as uitverkorenes van God, heiliges en geliefdes, met innerlike ontferming, goedertierenheid, nederigheid, sagmoedigheid, lankmoedigheid. Jy sien, mense wat hierdie kwaliteit besit is gewoonlik vriendelik en laat nie toe dat hulle woede ander mense afkeer nie. Selfbeheersing is ons laaste vrug vir vanaand. Ons as mens het 'n hoër en 'n laer krag van die brein.
Ons hoër krag hou natuurlik verband met rede, oordeel, gewete, as ook wilskrag. Dit is waar ons intellek is. Ons laer kragte hou verband met aptyt, passie en begeertes. Met ander woorde, wat reg en goed voel, eerder as wat werklik waar goed en reg is. Selfbeheersing beteken dat ons hoër kragte nie oorheers word deur ons laer kragte nie. Selfbeheersing is om nie toe te laat dat die omstandighede waarin ons onsself soms bevind, ons oorheers nie. Selfbeheersing toon matigheid, geduld en dissipline. Dit kies onder groot druk om agter die belangrike in plaas van die dringende aan te jaag. Selfbeheersende mense toon selfbeheersing en is nie impulsief nie. Ek wil weer eens met u 'n Bybelversie deel. Dit is 'n baie, baie mooi vers en het lê my na in die hart. Dit is ook 'n baie mooi belofte wat die Here aan elkeen van ons stel. Dit kom uit 1 Korintiërs 10 vers 12 en 13. Dit sê die volgende: Daarom, wie meen dat hy staan, moet oppas dat hy nie val nie. Geen versoeking het julle aangegryp behalwe 'n menslike nie, maar God is getrou, wat nie sal toelaat dat julle bo julle kragte versoek word nie, maar hy sal saam met die versoeking ook die uitkoms gee, sodat julle dit sal kan verdra. So, is dit nie 'n baie mooi belofte, dat die Here saam met die versoeking en die uitdagings ook die uitkoms sal gee nie. Hy beloof dit aan elkeen van ons en ek hoop dat dit vir u bemoediging is om werklik waar daagliks weer en weer te probeer wanneer u geval het. Ek besef dat hierdie dinge is maklik om oor te gesels, maar dit kom nie so maklik nie. En ek weet dat dit is iets wat met tyd kom en daarom voel ek dis belangrik dat elkeen van ons daagliks daai pad met die Here stap, dat ons daagliks tyd met hom sal spandeer en met hom sal deel wat ons onderkry, wat ons uitdagings is, sodat hy vir ons leiding kan bied. Ons dien 'n God van liefde wat omgee vir ons, en hy is bereid om ons te help wanneer ons geval het. Hy is daar om ons hand te vat en ons weer op te tel. Ons moet hom net vra en bereid wees om ook van ons kant af ons deel te doen. Ek wil graag vir u 'n vraag los om oor na te dink. En dit is, die vraag is soos volg: Is daar enige iets van die beskrywings van getrouheid, sagmoedigheid of selfbeheersing wat u vanaand aanmoedig of uitdaag? Ek wil hê u moet nadink oor dit en dat u werklik waar met die Here sal gesels oor u tekortkominge en dat u dit aan sy voete sal neerlê en dat u sal glo en vertrou dat hy vir u sal kan help. Ek wil vir jy baie dankie sê vir die tyd. Kom ons buig net ons hoofde vir 'n oomblik. Onse liefdevolle God en Hemelse Vader, Here, ons wil net vir jy sê dat ons verdien nie jy goedheid en jy liefde nie. Here, ons is sondige mense, maar jy, die skepper van die hemel en die aarde, jy het ons kom verlos van die sonde. Here, dankie daarvoor. Ons wil vra dat U met ons sal wees, dat U ons sal help om dit nooit te vergeet wat U vir ons gedoen het aan die kruis nie. Here, help ons om die vrug van die Gees na te streef. Mag ons dit elke dag vanaf U vra en mag ons ook van ons kant af alles doen om dit te verkry. Here, ons vra dat U ons sal vergewe vir ons tekortkoming, dat U ons sal skoon was met U kosbare bloed en dat U vir ons 'n kleed van U geregtigheid sal aantrek. Here, ons val elke dag. Die duiwel loop al buite rond soos 'n brullende leeu en hy wag om ons te verskeer om elke hoek en draai. Here, as U nie die Heilige Gees stuur nie, sal ons dit nooit maak nie. Ons vra dat U ons sal versterk. Here, want ons kan sien dat U koms is op hande. Here, dit kan nie meer lank wees nie. En daarom vra ons dat U met elkeen van ons sal wees, dat ons sal gereed maak vir U koms, o Here. Vader, ons wil vra dat U met ons sal gaan deur die res van hierdie nag, gaan met ons deur die res van die Sabbat. Mag alles wat ons doen tot eer en verheerliking van U naam wees. Behoed en bewaar ons deur hierdie nag en as dit U wil is, wek ons môreoggend weer op
Dis ons gebed in U naam alleen. Amen. Nogmaals baie dankie vir die tyd. Ek hoop dat jy 'n geseënde nag verder sal hê. En ja, ek sien daarna uit om u môre weer by die kerk te ontmoet. Goed gaan, lekker aand. Bye bye.